persone wat inskakel sal weet, elke die eerste woensdag van die maand het ons 'n groeigeleentheid en dan praat ons oor 'n bepaalde tema. En die pandemie het ons geleer, ons kan dit ook so aanlyn doen en dit maak eintlik dat mense regtig mense van buitensuid kry wat inskakel. Baie welkom en ek hoop ook regtig dat dit vir julle 'n sinvolle geleentheid sal wees. Ek wil voordat ons begin sê dis wonderlik dat julle klank af is. Dis die eerste ding. Ons wil natuurlik gesprek aanmoedig na die tyd, maar daar's altyd mos maar honde wat blaf en allerlei snaakse goede. So ons gaan ek gaan nou my klank ook afsit. En dan gaan ons die spreker 'n kans gee om rustig sy sê te sê. Ek wil net sê aan die einde van sy gesprek, julle is baie welkom om met ons te kommunikeer. Julle kan dit natuurlik soos julle weet aanlyn doen. Julle kan daarso by die chat knoppie druk en dan 'n vraagie of wat vra of 'n opmerking maak of julle kan myself, julle het my nommer, dit is ook 'n openbare nommer WhatsApp en my skakel e-pos gee en dan kan julle ook natuurlik op so 'n manier vra vir my telefoonnommer 082-677-5081 082-677-5081 of julle kan net doodgewone e-posse stuur alwyn@ngkwelgelegen.co.za. Ek hoop dis so min of meer al die formaliteite wat ek moes nakom want ons wil so gou as moontlik vir James in die woord stel. Ons het vir James gevra om by hierdie geleentheid met ons te kom praat oor die COVID-pandemie en dan baie spesifiek ook die effek wat dit het op ons emosionele gesondheid. Vanoggend kry ek iemand in die gym en ons het sommer regtig mekaar sê, die persoon wat sê ek is regtig nie geraak hierdeur nie lieg. Ons het tot daai gevolgtrekking gekom, baie natuurlik onwetenskaplik, want net daai gevoel gaan as jy sê jy's nie op een of ander manier geraak nie, dan lieg jy. Maar James gaan vir ons bietjie duideliker sê ook sy ervaring ook as sielkundige. Wat is die effek op ons emosionele gesondheid en natuurlik ook 'n bietjie dalk vir ons 'n wenk of twee gee. James was saam met Marie, ek wil amper sê die stigters van die gemeente en in 1988 hier begin 1989 toe sy amptelik voltyds hier in die bediening. Hy het voor dit ook 'n draai al reeds na sy teologiese studies ook in die sielkunde gedoen en in 1999 het hy die roeping ook ontvang om oor te skuif na die voltydse bediening as sielkundige en natuurlik ook 'n baie gereelde rubriekskrywer oor aktuële sake in die pers en so. James, ons is baie bly, regtig bevoorreg dat jy vanaand hier so by ons is. Ons wil jou dadelik in die woord stel. Ons luister graag na jou. Net voordat jy begin, ekskuus, ek onderbreek myself nou. Dis gaaf as van julle ook julle kameras aan. Nou die klank kan afwees, maar dan kry die spreker altyd, jy weet, jy kry dan so 'n idee. Hier's lewendige mense voor my. So baie dankie vir die wat die moed het, wat hulle hare gekam het en voel hulle tande is skoon genoeg om die skerm aan te sit. Jy weet, dit maak dit altyd makliker vir die spreker. James, ons luister graag. Baie dankie Alwyn en die vriende, ja, so hier en daar bekende gesigte wat ek hier bo my sien, ek weet nie of ek almal sien nie, maar Alwyn, nee, baie dankie, dis regtig 'n voorreg vir my ook, en as ek vanaand 'n paar gedagtes deel, dan is dit sommer nou dinge wat ek in die afgelope tyd ook self beleef het in die praktyk, maar ook in die begin van die pandemie, myself onmiddellik op hoogte van gebring het, is die navorsing. Want hy moet weet waarmee gaan ons te doen hee in die pandemie. En is baie interessant, daar was al reeds in februari, het daar die eerste navorsing verskyn in Londen, Engeland, waar hulle oor die 3000 artikels, kom ons sê, geskreen of nagegaan het, en een soort van een literatuuroorsig gedoen het, om te kyk wat is die sielkundige effek van inperking op mense. En toe hulle gegaan en hulle daai 3100 iets in die 60 artikels het hulle afgebring na 24 artikels toe, wat die meeste ooreenstem met ons eie wêreldsituasie nou. Want daar was ons nou ander inperkings ook gewees as gevolg van, sê nou maar, perde, virus en daai goed. So, en wat hulle toe gevind het, is nogals baie interessant. En dit was redelik skokkend gewees op daai stadium vir my,
om het te lees, vooral toe ek lees dat hulle praat van navorsing wat langer as 9 dae aanhou. Inperking wat langer as 9 dae aanhou. Nou wat ons getrek voordat ons oopgemaak het, 100 plus. So dit het die resultate wat 'n mens daar lees is baie waard ten opsigte van ons ook, dink ek. As ek net vat wat ek self gesien het in die praktyk. En wat ek graag wil doen is om net so na 'n paar van die bevindinge te verwys en dan na my eie ervaring in praktyk en dan 'n paar wenke aan die einde te gee van hoe kan 'n mens nou met die effek hiervan vorentoe deel. Die interessante ding van die inperking is dat en dit was my nogal skokkend dat in een groot studie het dit gebleik dat 4 keer meer kinders het volle simptome gehad van posttraumatiese stresssindroom. Nou die oomblik wanneer jy praat van posttraumatiese stres, dan praat jy nou van die waar het begin. Posttraumatiese stres is vir die eerste keer gediagnoseer by soldate wat in Vietnam was. Nou kom hulle terug en hulle kry terugflitse en hulle ooreageer. Nou, dieselfde intensiteit, simptome, het hulle by 4 keer meer kinders waargeneem. Na die inperking in vorige virus, by vorige virusinfeksies. 28% van die ouers het die tipiese simptome van akute stresreaksies gehad. Nou, 'n akute stresreaksie is byvoorbeeld wanneer jy in jou huis aangerand word. Dis wanneer jy verkrag word of gemolesteer word. En daai simptome hou vir minder as 6 weke aan. Maar as hy oor 6 weke gaan, dan praat ons van posttraumatiese stres. So 28% van die ouers het trauma-verwante simptome gehad. In vergelyking met 6% van die normale populasie. So hulle het 'n vergelykende studie ook gedoen. En die tipiese simptome wat by posttraumatiese stresssindroom voorkom of by akute stresreaksie is byvoorbeeld depressie of jou gemoed wissel baie, angs, prikkelbaarheid, slaapsteernisse en so kan 'n mens aangaan. En as 'n mens nou daai simptome vat en ek moet dit nou vergelyk met mense wat ek gesien het sover, dan is die interessante ding dat van die begin van die inperking af het ek baie verder voor die tyd my boek vol bespreek. En dit was 3 jaar gelede so gewees. Met ander woorde, daar's 'n intensivering van simptome. En ek dink is belangrik om op hierdie stadium dit te noem dat die inperking, ek gaan nou weer iets daaroor sê, die inperking self tydens 'n pandemie is nie die oorsaak van hierdie depressie en angs en slaapsteernisse en prikkelbaarheid nie. Dis nie die oorsaak nie. Dis nie die virus se skuld nie. Al wat die inperking doen, is dit intensiveer bestaande probleme wat klaar daar was. Of dit trigger ou probleme wat onverwerk is, trigger dit af. So ek dink is belangrik dat 'n mens verstaan dat niemand kan sê hulle is nie geraak daardeur nie. Ek stem saam met jou. As dit nie nou is nie, dan gaan jy dit vorentoe gaan jy dit definitief ervaar. Ek dink ons is in vir 'n finansiële of 'n ekonomiese en 'n sielkundige pandemie na hierdie ene.
Nou, wat interessant is, is in die studies het hulle ook gesien dat daar is 'n paar stressore is wat hierdie probleem vererger. En dit is onder andere die lengte van die inperking. Soos ek net al gesê het, daar's van die inperkings wat tot 10 dae was of 14 dae of 'n bietjie langer. Maar nou praat ons van 100 dae, né? So hulle het gevind hoe langer die inperking is, hoe meer intens is die simptome. En wat dan gebeur is dat daar nogals baie meer vermyding is en ook onttrekking van mense. Dis amper asof hulle na binne keer. Nou wil ek net in so op 'n ligte noot sê, as enige een van julle introverte is, dan is die pandemie eintlik hemels. Want jy het nie 'n verskoning nodig om terug te trek nie. Maar die interessante ding is, dan raak die introverte toch meer angstig ook, want nou mag hulle nie uit nie. En iemand moet nie vir jou sê, jy mag nie. Die tweede ding wat nogal so groot stressor is, wat die simptome vererger, en ek dink mens, ek sien dit nie so baie in die praktyk nie, maar wanneer ek het sien, is dit baie intens. En dit is die vrees om geïnfekteer te word. Ons praat van wat hulle hierdie term ons begin gebruik, virus fobia, jy weet, of virus paranoia. Dis baie interessant, ek werk ook op 'n ander plek buite die Kaap, sekere Saterdag, en ek hier 'n spreekkamer van 'n dokter daar by hom, en die eerste keer toe ek nou daar begin werk, weer hier in Mei, toe kug ek so, toe ek inloop en ek sien, hy kyk so vir my en hy sê vir my, is jou right? Is dit nie interessant hoeveel mense maak verskoning as hulle nou hoes nie? En nou sê mense, dis konsiderering, maar is ook omdat dit het 'n nuwe norm geraak, dat ons is baie meer bewus van die virus. Mense wat mekaar vermy in die winkel, sien jy dit ook. As iemand te na in jou agter staan, het ek al in die ry gesien, dan raak party mense nogals redelik omgekrap as jy te na aan hulle staan. En daar's 'n oorsensitiwiteit wat ek oplet by baie mense oor hulle simptome. Ek het 'n persoon gesien 'n tydjie terug wat begin paniekaanvalle kry. Nou praat ons van volskaalse paniekaanvalle. Want elke keer wanneer hy 'n pyn kry in sy bors, dan dink hy maar uit die virus. Die feit van die saak is angs manifesteer baie lekker in jou maag en in jou borskas. Die volgende oomblik dink hy dit is sy hart. En dan gaan hy dokter toe en die dokter sê as niks verkeerd met jou nie, jy het angs. Maar dit is wat sy kop vir hom sê, maar môre oormôre dan sê hy ja, maar sê nou maar net. Dit is die virus. Dit is wat angs doen. Angs maak dat jou common sense, jou gesonde verstand vir jou sê dit is nie so nie, maar daar's iets in jou onderbewussyn wat vir jou sê nee, maar sê nou maar net. En as gevolg daarvan is daar gewellige slaapsteurnisse by mense. Daar's frustrasie. En te loop hierdie frustrasie is ook 'n groot stressor in die pandemie tydperk. En nou praat ons nie net van frustrasie omdat jy nie kan uitgaan en jou vryheid ontneem is nie. Ons praat nou van mense wat geweldige verliese ly. Nie net van lewe nie, en nie, as jy iemand verloor het nie, maar frustrasie omdat jy nie inkomste het nie. Jou finansiële posisie word griesam geraak. Party mense wat groot besighede verloor. 'N vrou sê nou die dag vir my haar maatskappy het 81 miljoen rand verloor as gevolg van een produk en hulle het 'n reeks produkte en daai een produk het hulle net 15% nog verkoop in die pandemie tyd en 81 miljoen rand verlies. So daai frustrasie
maak dat mense baie prikkelbaar is en dat hulle baie makkeliker ooreageer in situasies. 'N ander ding wat ons miskien nie in ons gemeenskap ervaar nie, wat het baie erg maak, en jy sien het op televisie, is wanneer jy nie onvoldoende voorrade het nie. Jy het nie genoeg kos nie. Jy het nie 'n dak oor jou kop nie. Die mense is nie op straat om vir die bedelaar iets te gee nie. Die persoon wat op die straat woon, sien niemand meer, of hy sien baie min mense om hom of haar, waar hulle kan kos kry. En is winter. Mense wat op televisie sê, 'n vrou, sy is deur die polisie gevang, omdat sy rondgeloop het buite, en sy maak 'n paar rand per dag, omdat sy vrugte verkoop, daar in, bo in Johannesburg. In 'n informele gemeenskap. Dan loop sy na die rand van die gemeenskap en dan kry sy nou 'n bietjie vrugte en dan kom verkoop sy dit nou binnenkant in haar gemeenskap en dan word sy nou gevang. Frustrasie en dan skree sy vir die kameramanne. Ek het 'n hele paar persone gesien wat in die mediese beroep is. Waar mense in 'n hospitaal werk en dan sê hulle maar hulle spreekkamer of hulle kantoor is net langs die eenheid waar die pasiënte in quarantaine is en dan sê die persoon maar dis nogals moeilik as jy so elke nou en dan 'n trolley by jou sien verbyloop en dan kom klaar van die werkers nie maar hulle het nie genoeg beskermende klere nie. So hierdie ding van voorrade skep is 'n groot stressor en dan praat ons nou nie van korrupsie wat maak dat die materiaal in die voorraad kom nie by die mense uit waar dit moet wees nie. En dan sê ons ja, maar die mense staak dan verskriklik. Hulle moet hulle werk doen. Ja, maar hulle het nie beskermende materiaal nie of voorraad nie. En dan is daar dink ek wat ek net nou genoem het, 'n geweldige probleem wat voorlê en dit is wat baie probleme veroorsaak. Dink ek veral in 'n gemeenskap soos ons inne waar mense groot uitgawes het. Jong mense wat getroud is wat vir hulle huis koop en nou word hulle salaris gesny. Hulle het nou net 'n eiendom gekoop. Waarmee betaal hulle? Waar sny hulle? Gaan hulle hulle werk behou? As hulle hulle werk behou, wanneer gaan hulle weer begin werk? En finansies is 'n geweldige stressor vorentoe. En nou praat ons van miljarde wat moet terugbetaal word. Wie gaan dit terugbetaal? Ek wil nie politiek praat nie, maar die middelklas gaan dit betaal. Prof. Willie Esterhuizen het gesê in 1994 na die eerste demokratiese verkiesing het hy gesê in die burger, een van sy grootste besorgdhede en bekommernisse is dat die middelklas uitgewis gaan word. Ek dink as ons gaan belastings begin betaal, dan gaan ons groter probleme sien. Nou praat ons nie eers van die mense wat niks het nie. Kos. Ek sien ons sien 'n geweldige hongersnood by mense. 'N Vrou sê nou die dag vir my wat vir 'n organisasie werk wat kos uitdeel, hoe skaam is die mense in huise waar hulle 'n groot huis het, hulle het mooi motorkarre, maar al hulle geld gaan die paaiemente in en dan hulle kos nie. Hoe skaam die mense is. Nou, jy kan maar sê, ja, huis verkoop om kos te koop. Party mense doen dit nou. En dan is daar 'n ander interessante interessante stressor behalwe die sielkundige is die stigma wanneer jy positief getoets het. Ek dink is my baie interessant hoe verskoning is mense wanneer hulle die virus het. Hulle voel skuldig, maar intussentyd praat ons nou nie hier van jong mense wat na 'n partytjie toe is, almal op 'n bondel is nie. Ons praat van iemand wat vir die eerste keer
uitbeweeg na die inperking, en die eerste keer wat sy net in Woolworths instap, dan kry sy die virus. En nou kan jy sê is Woolworths nie, dis toch nie moontlik nie, maar die feit bly staan, enige iemand kan die virus opdoen. Ek denk dit gaan na die tyd, gaan dit nog vir 'n ruk moet by ons bly. Die ander ding wat ek net al gesê het, terloops alwyn tot waar kan ek praat, want dan weet ek hoe my tyd te... James, ek sal met vreugde luister tot so 9:45 te hoor. Ok, doodreg. Die vraag is gewoonlik nie baie nie, maar ons luister graag. Nou maar goed, baie dankie. Ek het net al gesê dat die enige pandemie soos ons inperking ook intensiveer probleme of trigger het af. En ek wil net iets daaroor sê, en nou praat ek uit ervaring wat ek in die praktijk sien. Watse probleme word afgetrigger? Huweliksprobleme. As jy skielik nie meer elkeen in hulle eie rigting gaan en gaan werk nie, dan is jy in dieselfde huis. Die kinders is daar, as daar nog kinders is. En allemaal sê, nee, ons gaan nou eendag gaan ons van die huis af allemaal werk, want dit is nou die nuwe normaal. Nou sit pa by die huis, ma sit by die huis, en die kinders sit by die huis, allemaal moet huiswerk doen, en ma met die kinders, ja, pa met die kinders, ja. Wie sit waar? Hoe vinnig is hulle internet nou? Hoe wyd is die bandwydte? Wie moet stil bly as wie praat? Ek het 'n hele paar van hierdie situasies gesien, waar 'n vrou vir my gesê het, man, ek het nog nie aan skei gedink nie, maar ek het al aan moord gedink. Die mere loop hoog, en wat die mens sien is dat bestaande huweliksprobleme word nou op die spits gedryf. Skielik kom mense agter, maar as ons 'n bietjie meer tyd in mekaar se teenwoordigheid is, dan weet ons nie eintlik meer wat om vir mekaar te sê nie, want ons is nie gewoond daaraan nie. Onverwerkte trauma word ook afgetrigger. Ek het ten minste 3 persone gesien in die afgelope maand, waar mense skielik net uittrek uit die huis uit. Waar het voorheen nie 'n probleem was, he, maar is onverwerkte trauma van die verlede, en is nie noodwendig in die huwelik nie, het kan ander trauma ook wees, en skielik kan hulle net nie meer ordentlik kommunikeer nie. Hulle is angstig, daar is depressie, en nou is dit nie meer ons beklei met die mond nie, maar in sekere gevalle, is gelukkig nie baie so ver nie, maar in 'n paar gevalle gaan verbale geweld nou oor in fisiese geweld. En nou kan ek sê soos wat my oupa altyd gesê het, nou praat ek van ons mense. Buite-egtelike verhoudings is daar definitief 'n interessante toename. Nou sê hulle sê, maar hoe weet ek dit nou? Hoe kan jy nou, as jy in inperking is, hoe gaan jy dit nou doen? Wel, gelukkig het ons sosiale media. En mense maak nou kontak met mekaar, met ou ekse wat hulle in hulle lewe gehad het. En skielik is daar 'n verskriklike goeie band. Die media, die sosiale media los baie probleme op, soos die tegnologie ook, maar het skep ook nuwe probleme. By kinders is het baie interessant hoeveel kinders ek in die afgelope tyd gesien het, wat weer bednat maak. Nou praat ek van laerskool en selfs hoërskool. Ek praat selfs van 'n volwassene, wat bednat maak. Nou, dis nie die virus se skuld nie. Dis ou probleme wat weer kop uitsteek.
kinders wat nie kan slaap nie, en dan wil hulle by ouers slaap, en die ouers sê nie, maar jy kan nie by my slaap nie, maar dan slaap niemand in die huis nie. Fysische probleme, soos bijvoorbeeld die bednaad maak, slaapprobleme, en ander fysische probleme, soos auto-immuunsiektes, die depressie en die angst, het manifesteer ook in jou lichaam. Mense wat skielik gaan vir kolonoskopies, wat gaan vir gastroskopies. Maar nou kan hulle nie eintlik gaan nie, want daai dokters kon het nie gedoen het in hierdie tyd nie. En dan raak hulle angstig, want hulle het simptome. So, as die verskynheid, hoofpyne is baie algemeen, seer nek en skouerspiere, en so kan een mens aangaan. Maar vooral mense wat angstaanvallen kry, en dan dink hulle is die hart, en dan so paar, een besoek of twee by die hospitaal, dan sê die dokter nie, as niks verkeerd met jou hart nie. Jy het een paniekaanval. En so kan een mens aangaan. En hierdie probleme van voorheen wat afgetrigger word, sit nou een kettingreaksie aan die gang. Want het beïnvloed nie net jou fysische gezondheid nie, dit beïnvloed jou gemoed. Want jy raak skielik bekommer oor jou eie welsyn. Mense raak bekommerd oor mekaar se welsyn in die huis. Ouers oor kinders. Nou is die vraag, wat kan een mens doen aan al hierdie dinge? Ek dink, een van die belangrike dinge vir my is dat jy jou emoties, jou gevoelens, een naam gee. As jy nie jou gevoelens een naam gee nie, dan act jy dit uit. Dit kom in jou gedrag uit en dit kom in jou lichaam uit. The body speaks the mind. Een kind wat in die hoërskool is wat bednat maak, dit kom in die terapie uit, daar is geweldige frustrasie en kwaad wees vir die persoon self. Ek is kwaad vir myself. Maar dis nie net oor ek my bed nat maak, dis oor ek klomp goed in my lewe. Ek het nie een goeie selfbeeld nie, ek is kwaad vir myself. En toe sê ek, ja, en nou moet julle my Frans verskoon, the body speaks the mind. Jy het pist of geraak. En is baie interessant, wanneer jy dan met die frustratie werk, dan gaan die bednat maak probleem weg. En so is het belangrijk dat die mens jou gevoel herken en erken. Hoekom? Want alle gevoelens is normaal. En jy sien het vooral by mans, by vrouwens ook, maar vooral mans, jy weet, jy moet nie jou gevoel te veel wys nie, want dan is jy een swakkeling, en jy wil sterk wees in hierdie tyd vir jou gesin en jou familie. Maar om jou gevoel een naam te gee, is die begin van geneesing. Is baie interessant, ek weet nie of ek het al voorheen genoem het nie, as jy nie jou gevoel een naam gee nie, dan gaan het in jou lichaam uitkom. Is baie interessant in die Hebreeus, is baie van jou gevoelswoorde, is nie abstracte woorde nie. Dis alles te doen met lichaamsdele. Bijvoorbeeld, die woord vir skaam en kwaad is letterlik jou neus en jou voorkop raak rooi. David sê in die nagwake, as ek lê en ek oordink aan my probleme, ek bekommer my, dan prikkel my niere, sê die ou vertaling. Nou wat beteken dit? Kan jy glo David het al gevoel hoe sy bynier kortisol afskei?
Want cortisol is die stresshormoon. So as jy baie worry en jy kan nie genoeg cortisol produseer nie, dan oorreageer jy. Jy hou aan worry. Jy kan nie stop nie en dan kan jy nie slaap nie. Dan begin jy probleme van die toekoms oplos wat nog nie bestaan nie. Maar jou liggaam reageer daarop. In Afrikaans het ons ook, jou liggaam reageer as jy nie gevoelens herken nie. I hate your guts. Irritable bowel syndroom, spastiese kolon, het te doen met onderdrukte frustraties en kwaad baie keer. Nie net dit nie, maar ook, I hate your guts. Jy maak my siek. En dan ook depressief, want die kolon skei ook serotonien af. En as jy nie genoeg as jou serotonien vlakke die mekaar raak, kan raak jy depressief. Jy kry kolonprobleme. En so kan een mens aangaan, as jy gevoelens een naam gee, dan beheer daai gevoel jou nie meer nie. Hy kom uit. Dan hoef jy nie uit te ek nie. Jy hoef jy die boord te gooi nie, kan maar net sê, jy is baie kwaad. Die tweede ding, behalwe om die gevoel te herken en erken, beteken ons dan nou, jy praat daaroor. Jy sê hoe jy voel en jy vra wat jy graag wil hê. En dan denk ek, die pandemie is een ongelooflike geleentheid om een bietjie selfonderzoek te doen, om onverwerkte probleme in jou leven te herken en te erken. Om bietjie te gaan sit en sê, maar wat ek voorheen so gevoel, soos ek nou voel. En as jy net een bietjie gaan stil sit en jy maak jou oë toe, jy sal verbaas wees hoeveel herinneringe jy kan herroep. Bijvoorbeeld in jou huwelik. Een vrou sê vir my een keer, sy is nou in haar tweede huwelik en nou gaan sy trou met die man en nou sê sy, is die man wat gesê het, die vrou is, sy bly net stil, sy wil nie praat nie. En toe sê ek vir hom nou, hoe laat ek jou voel? Hy sê, man, ek voel so machtloos en gefrustreerd. Toe sê ek vir hom, sien gou iemand achter jou vrou, iemand in jou verlede, wat jou ook so laat voel het. En moet nie bevraagteken wie achter haar uitstap het, toe sê hy my ma. Toe sê ek, hoekom? Toe sê hy, man, sy die stilstype gekry vir daar lang. Nou, so kan een mens een oefeningkie doen met jouself en een bietjie gaan kyk, waar kom hierdie gevoelens vandaan? Dis een geleentheid, so een inperkingstyd. En dan denk ek, is iets waarover mens baie lang kan praat, maar ek denk as daar tyd is waar ons prioriteite hersien kan word, is het nou. So dat die mens kan achterkom, maar die goed wat vir my belangrik is, is nie al te belangrik nie. Is belangrik, maar is nie al te belangrik nie. Is nie alles nie. Een oud van my gesê, hy voel verskrikkelijk verlig, want hy is nou gesekwestreer, hy het nou nie meer skuld heen. Hy sê, en weet jy wat, ek voel rarig vry, ek is bekommer, maar ek voel ook vry. Hy sê, want ek het achtergekom, my uitgawes was een bietjie groter gewees as my inkomste vir een tyd lang. Ek dink die prioriteit is soos familiewaardes. Jy weet, mense is belangriker as dinge. En jy het eintlik maar net die mense die naaste aan jou. Wie is dit waar hy lied gesing het? Is dit van Rooyen? Wat gesing het, my mens kom by hersie?
kan nie onthou nie. Maar ek weet Philip Moorman het ook gesing. En dan denk ek, is hierdie pandemie ook 'n tyd waar een mens jou intimiteit kan verbeter met die mense die naaste aan jou. En intimiteit, ek wil nie lank al oor praat nie, intimiteit staan op twee bene. Om saam van te hê, lekker tye, vreugde, joy. En die ander ene is vulnerability, kwesbaarheid. Intimiteit val nie uit die lig uit nie. Daar waar mense saam vreugde het, kom hulle nader aan mekaar. Ek en my vrou het gesien, partykeer hoe mense boodskappe stuur, jy sien het op TV mos, wat doen die mense in hierdie tyd? Een man het vir sy kinders, het hy hierdie pragtige huis buitenkant ingerig, of sommer die karavaan daar getrek, hulle kamp achter in die agterplaas. En hulle het daar geslaap tydens die inperking, hulle kan nie skool toe gaan nie, hulle het 'n lang vakansie. Hulle het 'n ongelooflike lekker tyd daar gehad. Hulle het nuwe vreugde geskep. Maar die ander kant is kwesbaarheid. Dis ook wat intimiteit skep. Ek dink, hierdie is 'n geleentheid vir mense om hulle besorgdhede, hulle bekommernisse, hulle vrese met mekaar te deel. Daar waar jy jouself kwesbaar maak, laat jy ander mense na in jou kom. En dan is daar 'n nuwe intimiteit. En dan dink ek, is hierdie ook 'n geleentheid, ek het net nog gepraat van prioriteite, maar ook waardes. Gesinswaardes. Spiritueel. Ek dink as daar tyd is waar ons moet besef, maar ons is nie so oulik as wat ons dink in die wêreld nie. Ons is nie in beheer van alles nie, dan is dit nou. Wanneer die mens die natuur domestikheid en in sy teenwoordigheid toelaat, dan kry jy nuwe virusse. En as dan, het kom van die vleermuis via die slang na ons toe, nie? En waar, wanneer jy diere wat nie eintlik in jou teenwoordigheid moet wees nie, van nature nie, wanneer hulle toelaat, dan gebeur daar snaakse goed in die natuur. Ek dink hierdie pandemie tydperk gee ook vir ons die geleentheid om weer te kyk na ons verhouding met die natuur. En die ekologie. En miskien sien dat as jy te veel stoot teen die natuur, dan gaan hy terugstoot. Ek dink het maak mense ook afhanklik van God, dat jy besef, maar hierdie realiteit is nie alles nie. Daar is 'n ander realiteit, wat belangriker is hierdie realiteit. En daarmee wil ek graag 'n laaste gedagte gee. Toe ek nou gedink het, ja, ek gaan nou praat vanaand, toe kom die woord by my op, een van die woorde wat nogals my laat dink het toe ek op kweekskool was, want ek onthou een van die docente se Volkswagenkie wat dateer uit Noag se ark, agterop het gestaan eskaton, die laaste dae. Nou, eskaton is 'n interessante woord in Grieks. Dit verwys onder andere na daai laaste tyd wanneer die hele wêreld en die kosmos in duie stort net voor Christus kom. Die eindtye. Die feit van die saak is vir baie mense is hierdie die eindtyd. Dis die einde van hulle materiële goed. Dis die einde van lewens. Dis die einde van jou persepsies van goed. Op baie maniere is dit die einde. En dinge wat vir jou belangrik was, skielik, is die einde. Jy kan nie meer op dieselfde manier dink en doen nie. Maar daar's ook 'n ander, daar's ook 'n ander kant van die woord eskaton. Die oomblik wanneer God mens word, dan beteken dit die eindelike lewe neem in die eindelike lewe vorm aan. As God mens word en hy blaas die lewe in Adam en Eva in, dan beteken dit gees word vlees.
Paulus sê, julle liggame is die tempel van God. Jesus sê, wie die Seun het, het die lewe. Nou bedoel hy nie, hy as mens nie, hy bedoel die Christus, die Godsmens. Maar die interessante ding is, dat ons is een met God, ons is sy beeld. Wat, hand en voete? Nee, nie hand en voete nie, gees. Die selfbewussyn, die eindelike lewe. En ek dink Jesus het aarde toe gekom om vir ons bewus te maak daarvan, dat ons het die eindelike lewe in hierdie lewe wat einde kry. En ek dink die pandemie maak 'n mens intens bewus daarvan, maar is ook 'n geleentheid. Want ek hoef dit nie te sien as die einde nie. Dis 'n geleentheid om die eindelike lewe te ontdek en vir jouself toe te eien, want dis in jou. Dis in jou. Jy hoef nie bang te wees, selfs vir die dood nie, want die eindelike lewe kan nie doodgaan nie. En ek dink, hierdie pandemie tydperk is ons 'n geleentheid om daai inkeer na binne te doen, dat jy kan vrede maak daarmee, dat hierdie einde is nie die einde nie. Die einde van wat ook al die pandemie vir ons nou veroorsaak, is nie die einde nie. Want die eintlike is ewig. Alwyn, ek dink ek wil daar stop, want anders klink het asof ek preek. James, ek dink die mense sal eintlik baie bly wees as jy aanhou preek, want dit is regtig baie interessant. Ek gaan vir jou tog een of twee vrae gee. Wat ek hier gekry het is kyk jou, ek dink dis baie die hele ding rondom virusfobia. Jy weet belemmer ons verstaan van lewe, jy weet nie. As jy miskien net so ietsie daaroor kan sê, jy weet nie, hoe kry mens balans terug? Jy weet nie, in hierdie virusfobia, en ek dink al klaar met jou praktiese redes, het jy al klaar ietsie daaroor gesê, dis die een vraag, die ander vraag is eintlik so twee, wat maar een is, hoe hanteer mens dit as die pandemie jou wel angstig laat voel, iets rondom angst miskien kan sê, en dan een ander vraag ook is, miskien al reeds wat jy geantwoord het, maar bietjie hieroor, wel verder gaan, wat gesonde gewoontes kan een mens nou in plek sit om emotioneel gesond deur die pandemie te kom. So die een is oor angst en die ander een gaan oor emotionele gesondheid. Ja, ek dink op 'n baie praktiese noot, dis interessant, toe die inperkings kom, om bietjie ontsluit word en ons kan nou weer begin loop, toe vlieg allemaal uit, om te loop, nee, allemaal loop en hardloop en hulle is buitekant. En toe ons nou hoor, maar nou kan ons meer tyd uitgaan, toe bly allemaal thuis. So, ek dink die eerste ding is om te stap. Niemand kan sê, ek het die tyd nie. Is altyd vir interessant, mense sê, hulle het die tyd nie. Niemand het tyd nie. Die tyd is in elk geval daar. Die vraag is net, wat doen ek in hierdie stukkie tyd? En ek besluit daaroor. So ek dink stap is ongelooflik belangrik oefening, want dit is 'n ontlading van energie in jou liggaam. Ek dink 'n ander ding wat baie belangrik is, is dat 'n mens met jou slaapgewoontes moet jy definitief na kyk. Daar's goeie slaapgewoontes en daar's slegte slaapgewoontes. Jy moet 'n sekere tyd van die aand juist nou gaan slaap in hierdie tyd en jy moet jou rustig maak voor die tyd deurdat jy nou nie na rillers kyk op die televisie nie. Want as jou slaap versteur word, dan het dit 'n hele rimpel effek, dit maak jou meer angstig, en dan gaan jy op 'n hype, soos ek sê. So slaapgewoontes, die ander ding is, wees versigtig vir kaffeïne. Mense is moeg in hierdie tyd, dan drink hulle meer kaffeïne. Beperk jou kaffeïne. Koolhidrate, wees versigtig vir te veel koolhidrate, behalwe as jy nou oefen vir die Eysterman. Dan dink ek alkohol is baie interessant dat volgens 'n navorsing deur 'n farmaseutiese maatskappy in Suid-Afrika het hulle gesien dat 20% van mense het gesê hulle het meer begin drink.
Nou, dit helpt voor die angst, maar het maakt jou meer depressief. En dan die interessante ding is, als je te veel drinkt, party mense raak meer angstig. Je ziet daar ons wat sê, ek kan my drank vat. Nee, hulle is gevaarlijk. Want hulle gaan niet af als hulle drink, hulle gaan op. En een alcohol is baie gevaarlijk wanneer je angstig is, want je kan het gebruik vir medisyne. Die andere ding is, je moet gezond eet. Als jij angstig is en naai vrees het, want baie mense besef nie dat die maag ken nie die verskil tussen angst, vrees, innerlijke conflict, machteloosheid, eensaamheid, kwaad, woede en honger nie. Die maag reageer precies hetzelfde op al die emoties. So as jy die emoties nie ernstig opneem nie, dan ga jy meer eet. So jy is hier erg altyd honger nie. Jy is angstig. So, en is interessant dat in hierdie studie in Suid-Afrika het 81% van die mense gesê, hulle toevlug as hulle angstig raak en afvoel, is kos. 81%. So, dit is van die maniere, maar dan denk ek, as een mens angstig is, ek wens ek kon die oefening nou doen, maar kom eens doen het, net voor een minuut of twee, kan ons. Okay, wat ek wil hê, julle wat daar by die huis sit, al wat jy gaan doen, is jy gaan net voor 2 minuten lang, ga jy net jou oor toemaak, en jy gaan op jou asemhaling focus, en let wel, ek sê nie moet asemhaal nie, want jy haal in elk geval asem. Ek sê jy moet bewus raak van jou asemhaling, en dan voel jy hoe die lug in, en uitbeweeg. En het maak nie saak of jy stadig of vinnig, diep of vlak asemhaal nie, jy word net bewus van jou asemhaal. En nou, as daar enige gedagtes, geluide in die omgewing, emoties, sensaties in jou lichaam inmeng met jou focus op jou asemhaling, dan laat jy al die goed kom en jy sien in jou verbeelding hoe dit bo na trechter inval en jy suig het onder in en jy asem het uit. Jy blok het uit en jy synchroniseer het met jou asemhaling. 2 minuten, ek sal sê wanneer die tyd verby is. Goed, baie dankie. En nou, net so interessantheidshalwe, antwoord 'n bietjie in jouself die vraag, wat sal jy graag wil doen of jouself wil sê as jy weer angstig voel? Sê dit in jou kop vir jou. Wat sal jy graag vir jouself wil sê of doen as jy weer angstig voel? En dan gaan jy iets agterkom. Jy gaan agterkom, jy is rustiger, jy is sagter op jouself. Asemhaling
is die bewys dat ek en die Gees van God een is. Asemhaling is die bewys dat ek en die Gees een is. Maar nou ongelukkig, wanneer een mens so op jou asemhaling fokus, raak een mens baie keer meer angstig. En dis een bewys dat daar goed is wat opgekrop het, wat wil uitkom, en jy hou nie daarvan nie. En dit is vir jou een teken dat jy miskien een bietjie moet gaan sit en dink, wat is daai goed? En het sal na jou toe kom. En dan praat jy met iemand daaroor. As dit nie werk nie en dit affekteer jou gesondheid, dit affekteer jou slaap en jy het fisiese simptome, dan dink ek moet jy professionele hulp soek. Of jy moet met die dokter gaan praat. Nou, om tydelik 'n kalmeermiddel te kry is goed, as dit nodig is, maar dis nie die finale antwoord nie. Want jy kan nie 'n kalmeermiddel onbepaald gebruik nie, jy kan afhankelijk en selfs verslaaf raak daaraan. En dis net 'n tydelike oplossing. Dit beteken daar is goed onder dit. Maar dis nou net wanneer jou funksionaliteit, jou konsentrasie by die werk, geaffekteer word en jy is meer prikkelbaar, jy is hypersensitief en dit wil nie vir jou help as jy oefen, stap, gezond eet, cafeïne uitsluit, gezonde slaappatroon het. As jy dit nie reg kry nie, dan moet jy weet, dis 'n teken. Jou liggaam sê, ek het hulp nodig. Dames, hier is baie klomp lekker goed wat jy geantwoord het. Ek dink vooral jou, waarmee jy afgesluit het is, ek dink ons allemaal neem het ter harte. Ek wil net seker maak en kyk hier, ek dink nie, ek het nog vrae hierso nie. Ek het ook nie vrae gekry wat mense vir my gemail het nie. Ek dink allemaal van ons het definitief vanavond iets gekry. En ek dink een klomp goed is vir ons het iets niets gehoor, allemaal van ons geluk het iets niets gehoor, klomp goed is bevestig, en ek dink een klomp van ons gaan ook weg met huiswerk, allemaal van ons, ek is oortuig daarvan, het so'n bietjie een noodtydjie gemaakt, jy weet, jy gaan ook met iemand gesels, as jy saam met iemand gekyk het, of jy gaan het oordink en het toepas, en ons wil regtig vir jou baie dankie sê, dat jy uit sommer uit die lekker kliniese harde praktijk uit, jy weet, en met ons kom gesels het, met ons gedeel het, en ja, jammer vir die ouens wat hulle skielik besef, hulle moet 'n terapeut sien, want ons het nou gehoor, jy weet, hulle gaan 'n bietjie wag, maar ons glo daar sal plek wees, uiteindelik as hulle na jou toe wil kom, en John James, baie dankie, altyd 'n voorreg om na jou te luister, ek sien sommer 'n paar koppe knik en so aan, en dis elke keer sinvol om jou in gesprek te tree, en mag jy 'n goeie aand hê, en ja, vrede vir jou en jou vrou ook, en jou gesin en jou geliefdes. Baie dankie Alwin en goeie nacht vir julle ook, hoor. Baie dankie. Baie dankie en dankie vir allemaal wat ingesluit het. Ons gaan nou uitskakel hierso en dan sien ons mekaar by 'n volgende geleentheid. Goeie nacht allemaal.